Goeiedag en baie welkom by die Testimonium program speciaal geskryf vir graad 11s van reg oor Suid-Afrika. Saam met 'n klomp verskillende leraars, vriende en familie het ons hierdie produk by mekaar gesit om jou te help om jou getuienis uiteindelik te kan uitleef. So ons het 25 boublokke geïdentifiseer wat ons dink nodig is vir jou om regtig te verstaan wat het beteken om uiteindelik 'n volgeling van Jesus te wees en om daaroor te kan getuig. Jou eie storie verweef met Godse storie en dit na buitekant toe te kan uitleef. Hierdie storie van ons, van 'n God wat ingegryp het in ons wêreld, begin by die belangrikste geskenk wat ons vir enige graad 11, enige iemand eintlik in die wêreld kan gee, en dit is geloofsekerheid. Beste vriend, vriendin, vreemdeling, die belangrikste saak wat ek en jy uiteindelik in ons lewens moet verstaan en moet 'n begrip van hê, is die feit dat nie ek of jy hoef ooit in ons lewens verder bang te wees vir die dood nie. Geloofsekerheid is iets wat ons slegs in die evangelie van Jesus Christus kry, wat gesê het ek was dood en die grootste wonderwerk van alle tye het gebeur, dat Jesus het uit die dood uit opgestaan. Ons weet echter dat die Bybel het baie duidelik vir ons maak dat mense wat nie kies vir Jesus nie, vir 'n ewigheid weg is van hom. Dit word die hel genoem, dis 'n plek waar die bose regeer, en ek en jy weet, ons kan het vir niemand gun om enigszins jouself te moet vereenselwig met die hel. Ons weet echter dat Jesus sê, hy het vir ons 'n plek gaan voorberei in die hemel, vir elkeen wat hom kies, vir elkeen wat sê, die ewige lewe is vir jou beskikbaar, vir elkeen wat sê, dat Jesus' story is nou jou story, is dit ons hoop, is dit ons nuwe story, en ek gun dit vir jou. Ons navorsing wys vir ons, dat bitter min ouers eintlik met hulle tieners hierdie gesprek het rondom geloofsekerheid. Ons het echter gesê, dis van so 'n belangrike, kritiese vertrekspunt vir ons, dat ons gesê het, dis waar die story begin. God wat sê, ek het my seun gestuur sodat jy vir 'n ewigheid met hom versoen kan wees. Ons skil dit vir die uithoeke van die aarde, en dis hoekom Jesus gesê het, voordat almal nie die geleentheid kry om dit te kan kies nie, gaan ek nie terugkom. Is jy en jou saak reg met die Here? Het jy hom al ergens in jou lewe aangeneem as jou saligmaker en verlosser? Mag jy vandag, wanneer jy hieroor praat, nie vir een van jou vriende, of vir jou onderwyser, of mentor, of die persoon wat jou disipel op die oomblik, mag jy nie bang wees om die reine waarheid te praat nie. Hierdie is 'n saak van lewe en dood. Baie welkom op daai noot by Testimonium Jaar. Mag jy die video's geniet, mag jy die content geniet, en mag jy 'n splinternuwe belewenis kry van hierdie God, wat jou gaan help om uiteindelik jou getuienis opreg te kan uitleef na die wêreld. Geniet dit. God of grace, you've given me your plans of hope, and I believe that I am healed, I've been set free. With Christ I stand in victory. In every season you are here. You conquer doubts, you cast out fears, and at the cross my life arose. I reign in Jesus Christ the Lord. It is done, it is done, the finished work of Christ the Son. It is done, I'm complete, with Christ I stand. I am healed, I've been set free. With Christ I stand in victory.
the sun. For on that day, salvation won. I stand completed in your grace. Oh, now I see you face to face. My comforter, my only.